Daar's hy, goeiemiddag. Hier is alweer. Ek is hier by Nampo en ons gaan gou 'n bietjie met Willem Loots gesels hier by RSA Graan. Nou hierdie ouens het silo's en augers en damme, allerlei interessante dinge. Willem gaan gou vinnig met ons deurdraf. Wat doen hulle hierso en wat kan hulle die boere bied? Kom ons luister. Willem, hoe gaan dit? Ai, lekker self al. Baie lekker, dankie. Hoorie Willem, vertel my net gou. Jesus, julle het hierdie ongelooflike groot goeders hier opgesit. Dis eintlik skrikwekkend dat julle dit reg gekry het. Gaan gou 'n bietjie met my deur. Wat gaan hier aan? Ja, so ons probeer maar elke jaar so 'n bietjie 'n reeks van hele produkte uitstal wat ons het. So by RSA is ons sterkpunt dat ons juist kyk vir almal van klein boere tot groot skaal en al die middelvlakke tussendeur. So ons het nog meer ons standaard PVC graandamme wat baie baie goed in die mark doen. Dis 'n verskriklike lekker oplossing as jy tydelike spasie soek. Iets wat maklik verskuifbaar is tussen 'n lande as jy verpunte het wat jy stroop, veral met die reën van die jaar wat ons so sukkel met die trokke wat ons nie altyd by die lande kan uitkom nie. Ideaal vir daai plaas daai net om jou daai buffer te gee. So dan gee vir jou die grasie van 4 trokke wat jy gemaklik tyd kan breek. Werk bitter lekker en jy skuif hom van punt tot punt waar jy moet stroop. Nou dat hulle self aan die mark wil bewys. Absoluut. Nee, verseker. Dan van daar af is die natuurlike volgende punt waarna ons kyk, is die sinkgraan. Hierdie groot meneer. Ja, dis nou ook wat plaaslik vervaardig word, so hulle is aansienlik goed geprys in vergelyking met goed wat ingevoer moet word. Hier is alles plaaslik in Suid-Afrika gebou. En dit werk baie lekker vir die boere wat vee het of bietjie graan terughou vir eie gebruik. Dis hierdie ideale oplossing. Hy werk soos 'n silo, maar hy kos nie wat 'n silo kos. Hoorie, maar sê my gou, hoeveel ton is hierdie ouetjie nou? Hierdie ons is hier staan is so 180 ton, maar ons bou dit tot op 300 ton plaaslik. Tot op 300. En dan kan ons hulle in formasies opsit dat jy met dieselfde inlaai toerusting tot 5 van hulle gediens kry. Yes, Willem, hoorie, ek is nou geïnteresseerd. Vat my na die volgende ding toe, laat ons sien. Ons dan as van dit af beweeg ons oor na ons groot silo's toe. Ons werk in samewerking met HLI wat 'n internasionale maatskappy is wat oor verskillende lande is, want dit is ons werk hoofsaaklik met die Italiaanse been. Ons toerusting kom van daar af en ons silobuise en ons het saam met hulle nou al so oor die 400 000 ton se silo's opgesit in Suid-Afrika. Genigtig. Ja, so. 400 000. Ja. So dit lekker, jy kan al bo sien 'n bietjie van ons projekte wat al reeds afgehandel is en gedoen is. En wat vir ons baie lekker is, is die meeste van ons werk wat ons doen is herhalende kliënte. Dat beteken ergens werk iets in die manne, is gelukkig met die produk. Dit moet werk, dit moet werk as ouens terugkom. Moet. En dan het ons vanjaar bygesit vir die eerste keer wat ons nog nie op die stalletjie gehad het nie. Dis 'n ou manier wat in Afrika nog altyd werk en bewys is, is bankers. Hulle sal ken van die koöperasies af. Deesdae is die platform so dat jy by jou plaas ook self is daar baie boere wat self oorskuif. Dis 'n baie goeie koste-effektiewe manier as jy groot hoeveelheid van dieselfde graan wil hanteer en berg en stoor. Dan werk dit dan ook beter. Nou jy sê nou selfs hoeveel graan, wat vat hierdie dammetjie nou? Hierdie enetjie wat hier staan is klein. Jy sal hom nie bou op hierdie size nie, maar hulle begin so sin maak van enigiets wat 1000 ton en op. Dan werk hulle nou lekker. Ja. Okay, nee, ek weet ek het dit al bietjie by die depots gedoen. So 10 000 na 20 000 ton bankers wat hulle daar opgesit het. Kyk, wat ons ook baie lekker doen is ons het so 'n paar modelle ingebou is om die 3 tussen 2 te doen. Ons het 'n silo aflaaipunt met bankers wat saam met dit hardloop. So jy kry die gemak van inlaai, uitlaai en skoonmaak van jou silo's en dan supplementeer jy dit met bankers aan die agterkant om so 'n koste-effektiewe manier te kry om jou silo's met sy funksionaliteit uit te bring sonder totale koste van ons silo's by te sit. Okay. Ja. En dan daar in die hoek doen ons waterdammetjies wat ons ook doen. Ons doen ontsettend baie veral kommersiële waterdamme. So groot kliënte wat bosbou doen, branddamme, daai tipe goed. Ons het al vir 'n paar kliënte helikopterdamme gedoen vir daai dip tanks. O ja. Dis is so, ja, ons moet op die water opberg. Basies enige rou materiaal wat jy wil hanteer, doen ons ook. Baie interessant, die waterdammetjie nou, jy sit hom nou in jou land op, maar die idee is nie net dat hy sê dit maar noodwendig kan hy jou diere ook voer. Ja. So hy voer, dis eintlik vir jou diere, maar push comes to shove, daar's 'n brand, hier is 'n ding wat ons maklik kan water uit. Korrek, dit werk lekker vir. Ons gebruik Alusink wat 'n baie verlengde leeftyd het en nog binne sink. Nee, opgehalte produkte. Yes, Willem, julle ouens raak te slim. Hoorie Willem, nou het ek 'n vraagie. Ek sien hierdie manne, hierdie lang paal goeters, dis nou, vertel my gou 'n bietjie, is dit nou 'n ouetjie wat in die silo kom? Ja, hoe lyk die produk? Wat is die verskil tussen ons verskillende lyne is? Waar lê die sleepketting se verskil? Waar lê die verskil? Jy sien as jy binne die verskillende kettings en materiale wat nou werk. Een is industrieel georiënteerd, een is meer vir ons plaas, boere ontwikkel. om 'n lyn te hê wat nie noodwendig die koste is van iets wat by 'n fabrieksenaar sou nie. Ja. So ons probeer regtig vir elke deel van die mark cater en 'n produk vir dit hê. OK, hoorie Willem, baie dankie vir die chat. 100%, dankie vir die aanroer. Right, en dit is nou Willem hier van RSA Graan. Nou hierdie ouens het ongelooflike produkte van silodamme tot bankers tot hierdie eenvoudige dammetjie wat jy langs jou land opsit. Hoor die ouens, kom kuier 'n bietjie by RS Graan, kom gesels bietjie met Willem. Hierdie ouens het die kennis. Sit sommer RS Graan op jou Nampo app in, dan gaan hy jou presies wys waar is hierdie ouens geleë op Nampo. Ek's Hanu van Farm Spice. Mooi dag.